My broers en my susters, ek wil graag met 'n seëngebed oor hierdie twee mense uitspreek. Ek seën julle met vreugde van guns in God se oë en ook in die oë van ander. Ek seën julle met mense wat om julle sal inskuif en julle hande sal oplig en 'n pad met julle sal begin stap. Ek seën julle met goddelike vriendskappe, mense wat julle sal aanmoedig en julle drome met hulle sal deel. Ek seën julle met sagte harte en harte vol liefde. Ek seën julle met God se wysheid met elke besluit van julle lewe. Ek seën julle met God se leiding, sy guns, sy genade oor julle. Ek seën julle met talente dat julle gawes in julle verhouding. Ek seën julle met finansies, ek seën julle gees, siel en liggaam. Ek seën julle lewensstaak met vreugde, harmonie en liefde. Ek seën julle huwelik en julle drome. Ek seën julle om julle identiteit in Christus Jesus te vind. Ek seën julle met die wete dat julle Vader wat julle innig liefhet en niks wat julle doen sy liefde vir julle minder kan maak. Ek seën julle om God se daaglikse voorsiening te beleef en totale beskerming en God se doel vir julle lewe. Ek seën julle met die wete dat niks in julle lewe of julle verlede of julle toekoms julle kan skei van die liefde van God. Ek seën julle met die wete dat die Here sy aangesig oor julle sal laat skyn en julle genadig sal wees en die Here sal julle vrede gee. Geseend is julle en geseend sal julle wees. Ek verklaar dat julle geliefdes van God is. Geseend is julle in Jesus Christus naam. Ek seën julle. Die rykste seën.